Ja, dis Donderdag en ek wil vir jou sê die poort is nie 'n doodloopstraat nie. Nou wat sê ek nou? Filippense 1 vers 21 sê om te lewe is vir my Christus en om te sterwe is vir my 'n wins. Maar die dood maak ons bang. Dit voel soos die einde van alles wat bekend is. Ons dink aan grafte, afskeid, stilte. En dit lyk soos 'n doodloopstraat. Maar met Jesus het die dood iets anders te beteken, want hy het dit kom verander. Toe hy gesterf het, kon die graf hom nie hou nie. Hy het daardeur gegaan en aan die ander kant van die lewe uitgestap. Daarom is die dood vir 'n gelowige nie meer 'n muur nie, maar 'n deur aan die einde. Dis 'n oorgang. Paulus kon dit verstaan, selfs in die skaduwee van sy eie dood sê hy, om hier te leef is goed, want ek leef vir Christus. Maar om te sterf is ook goed, want ek is dan by hom en dan leef ek saam met Christus. Vir die gelowige beteken die graf dus nie alles eindig hier nie, maar hier wag iets groters. Ons leef nou reeds saam met Christus en eendag gaan ons leef volkome by hom. Daarom kan ons met hoop leef en selfs die dood anders sien. Nie as 'n verlies nie, maar as 'n uitkoms en 'n tuiskoms. Kom ons bid saam. Here Jesus, wanneer ek bang word vir die dood, herinner my dat U reeds die pad deurgemaak het en oopgemaak het. Help my om die poort na U teenwoordigheid te sien. Amen.